Nou, ons het die afgelope 5 weke het ons hierdie reeks gehad wat ons so noem, dat die liefde wen altyd. En ons sluit af vandag met die reeks, en ek moet sê, dit was vir my 'n voorreg om netjie saam met my vrou te praat en te gesels hierbo. En ek weet dit is 'n groot challenge, want jy weet, as jy 'n preek voorberei, jy weet wat is jou gedagtegang, en jy weet, jy gaan net, en wanneer jy iemand anders het, en dan moet jy weet, mooi dovetail, so, maar dit was vir my so voorreg, en ek het dit so geniet saam met my vrou. So, ons het 'n bietjie gepraat in hierdie reeks oor verhoudinge. Weet wat, verhoudinge is die basis van enige ding waarmee jy besig is. Of jy by die werk is, en of jy 'n besigheid het, en of jy in 'n familie staan, alles gaan oor verhoudinge. En as jy in goeie verhoudinge staan, dan gaan jy 'n goeie besigheid doen. Dan gaan jy 'n goeie verhouding met jou baas hê, of met jou werknemers hê. En verhoudinge is so 'n belangrike deel van 'n mens se lewe. En daarom het ons gedink, en die belangrikste verhouding wat jy ooit sal hê, buiten jou verhouding met die Here, is natuurlik jou verhouding met jou vrou of jou man. En mag jy altyd in 'n goeie verhouding met daai instaan. Jy kan altyd in 'n goeie verhouding met daai instaan. En die Here het beplan, dit wat God gemaak het hy altyd goed gemaak. Is dit waar? Jy weet, om in 'n huwelik te staan, is iets awesomes. Ek en Retha is nou, hierdie November maand is ons 25 jaar getroud, dan is dit ons silwer herdenking. Ek het al voorberei, en ek het al my silwer reg gekry, vir hierdie herdenking van die einde van hierdie jaar. En, maar ek lees hierdie teksvers in Spreuke 18, vers 22. Hy sê, wie 'n vrou gevind het iets goeds gevind, en welgevalle by die Here gekry. Ja, ons moet dit wat ons het ons so koester. Jy weet, en dan, jy weet, in jou verhouding met jou spouse, jy moet altyd dit baie koester. Want dit is jou belangrik. En as dinge nie lekker gaan by die huis nie, dan gaan dit nêrens lekker nie. Jy al agtergekom. Nee, want dit is die ou buis. Die vyand val huwelike en gesinne en verhoudinge so aan. Want hy weet dat gesinne is die bousteen van 'n samelewing. Dis die boustene. En as die vyand kan toelaat dat gesinne verbrokkel, dan verbrokkel 'n gemeenskap. 'n samelewing. En ons het dit baie deur die geskiedenis gesien. As daar morele verval is vir die gesin, is daar morele verval regdeur. En daarom wil ek julle aanmoedig. Ons gaan 'n bietjie daaroor gesels vandag. Ek gaan nou nie te veel vooruit. Maar koester ook jou verhouding met jou kinders, met jou ouers. Maak altyd reg. Wees altyd daar vir mekaar. En dan verhoudinge in die gemeente. So, die Here het ons het hierdie reeks baie alreeds daaroor gesels. En ek wil jy aanmoedig, kry die reeks. Dit is op YouTube. So jy gaan tik net in mag jy skerm weer. En dan gaan tik jy in ons tema oor die liefde, en dan sê jy daar kry. Al ons het, dan jy dit download, jy kan kyk. Maar ek vra jy asseblief, vang op, kry dit, maak dit deel van wie jy is. Ek wil net dalk aansluit net by wat ons verlede week dalk net so 'n bietjie gepraat het, en dan wil ons dit verder vat. Weet jy, as jy 'n goeie verhouding wil staan, dan moet 'n mens nooit net gaan blame shift en gaan dink, jy weet, as daai ene net kan verander. Jy weet, as hy baas van my net so, of as daai ou net, jy weet, dit gaan oor, gaan kyk eers in die spieël. Ons het laasweek oor 2 dinge, en ek wil net dit vinnig weer onder die aandag bring. Daar's 2 dinge. Gaan kyk altyd in die spieël, gaan kyk, wat is jou aandeel tot en met hoekom is jy verhouding waar hy is? Want jy het beheer, kry beheer oor dit wat jy kan verander. Jy weet, en fokus daarop. Want jy kan jouself verander. Het jy al ooit, wel ek dink ons wil baie probeer om jou vrou of jou man te verander. Wie het dit nog nie getraai?
Ons kan nie op die kerk doen, hè. Ons probeer altyd daai, jy weet, as daai ene net so. By ons het die beheer daaroor nie. Maar as jy verander, dan jy sien hoe verander die verhouding. En dan die tweede ding, is om te fokus op daai persoon se positiewe punte. Want weet jy wat, dit wat jy fokus in hierdie lewe, is dit wat groot word in die lewe. Weet as jy gaan gym, ons sê dit baie keer, en jy fokus op jou biceps, en jy doen daai gym, wat gaan groot word in jou liggaam? Vir ons die 2 gymmanne daar so. Kuite. Ja, nee, jou kuite word groot as jy baie stres, en as jy jou kuite optrek vir jou paar maande. Dan hulle onbewus. Maar dit wat jy fokus word groot, en as jy fokus op die positiewe punte in mekaar, dan is dit wat groot word. En dit het ons gesê, jy weet, ou moet gaan kyk en 'n lysie gaan maak. Veral as dit kom by verhoudinge wat vir jou ontsaglik belangrik is, soos met jou man of jou vrou of met jou kinders, dan gaan maak jy 'n lysie van wat is belangrik. Jy weet, en dan deel jy dit op in 4 kategorieë, want om 'n massive lysie te maak, is nie altyd maklik nie. Jy weet, maar dan gaan kyk jy na, jy weet wat, as jy dink aan fisies, wat hou jy van jou vrou of jou man fisies? Of selfs met jou kinders, jy weet, wat jy wil hulle ook opbou en versterk. En dan die tweede een is rondom karakter. Wat hou jy van hulle se karakter? En dan gaan kyk jy, wat is dit wat jy van hou, wat daai persoon doen? Nie noodwendig vir jou nie, maar vir die gesin of wat ook al. En dan geestelik, wat is iets wat positief, en dan gaan maak jy 'n lysie van daai. En dan probeer jy om elke dag 2 van daai dinge deur te gee. 2 van daai positiewe dinge. Vir daai persoon te sê. En dit kan iets awesomes doen in verhouding hierdie ding. Nee. En dan, as jy daai lysie het, baie keer kan jy maar kripnotes maak. Jy weet, veral ons as mans, vrouens is maklik. Het jy al agtergekom? Jy weet die vrouens, as jy vir haar ietsie vra, dan vloei dit so. Jy weet, as jy net baie keer vir my dinge vra, dan, jy weet, jy kry daai gesig. Soos in. Ek weet jy dit is weer baie in my. Ja. Wat? Dit is so'n vraag, jy weet. Hierdie blonde tien, sy het nie net looks nie, hoor. Sy is nogal baie intelligent. Baie, ja. Nee, dan vat jy in daai persoon, en dan, jy weet, maak kontak met mekaar. Veral met, as dit rondom jou kinders ook is, en kyk mekaar in die oë, en sê, weet jy wat ek net vir jou sê? Ek love jou blonde haar. Raar. Weet jy, as ek nou by 'n plek kom en ek soek haar, dan kyk ek net so, waar is die blom? Ja, maar onthou, my vriend is baie slim, dit is nie van, dis nie daai blonde graag nie. Jy kry mense met brunettes wat weer blond is, né? Jy kry daai. Maar ek onthou een keer het ons het nog uitgegaan en sy was by Tikkies. En sy sê vir my, sy het so 'n bietjie geëksperimenteer met die kleur van haar hare. En toe daar iets fout gegaan, so ek kon nie skrik as ek haar sien. En ek kom toe daarin en sy sit toe in een van hulle vriendinne se kamers, maar dit is al haar vriendinne wat daar so sit. En dan het wat 6 of 7 van hulle wat daar gesit het. En ek stap in en ek kyk en jy weet, kyk vir die blom. En ek sien nie die blom. En sy wortel oranje hare. Wortel oranje. Ek herken haar eers glad nie. En ek sien toe nie, ek die oogies blink en ek daar sal en sy. En weet jy, ek kyk haar en ek draai om my knie. Ek kon niks sien. Ek het net omgedraai geloop en ek het sê gaan ry. Sy is agteraan, sy maak net 'n grap, toe sy preek aan. Maar ek het nie geweet wat om te doen, dit is so iets erger is. Is jou mic nie aan nie, ons soek die blou aan asseblief broer, my vrou wil ook ietsie deel. Ja, en dan, ja. Ja, die van die rooi, het ek van gesê, dat ek my hare ander kleur gekleurd, dis hy enige kleur net nie rooi.
So toe weet ek is reg vir daai breek hoor. Want ek het geweet hou nie van daai kleurrode hare nie. So ja, uitgeskrik, ek soms so wit geword. Gaan gedrank geloop wat ek lekker. Ja. Jy weet dan kan jy vir sê, dit is nou van na Luca uiterlike. En dan kan 'n ou sê, maar weet jy wat, vroukie, ek love die kos wat jy maak. My vrou kan lekker kook, hoor. Regtig nou. Sy sê baie keer dan as sy kom by die huis en dan as ek daar instap en sy sê sy's besig met 'n eksperiment. Dan is ek so opgewonde, want dit werk altyd. Jy weet, en dan weet die ou, jy weet nou kom by die karakter. Weet jy, my vrou is 'n strydadder. Daar is nie van kinkels en my vrou, weet ek, in haar karakter is sy solid. En dat 'n ou dit vir mekaar sê, weet jy, ek waardeer jou solidness. En ek waardeer, my vrou is my grootste cheerleader. Sy is die een wat my die meeste ondersteun. Hulle sê agter elke man, weet 'n suksesvolle man is daar, hierdie awesome vrou. En ek moet vir julle sê, ek is 'n awesome vrou. En so ek love my vrou. En dit is wat jy met haar moet doen. Jy weet, so gaan sit en net met haar praat. En as ou fokus op dit, mense, jou verhoudinge verander net so. Ten opsigte van jou kinders en die mense by jou werk. Of jou baas, jy kom net en sê jy's swaarde werker. Jy weet dit is awesome dit wat jy doen. Gaan soek vir dinge. Wat positief is in jou mense se lewe. En praat dit met hulle. En weet jy wat? Hulle gaan begin meer en meer bevind, want niemand hou daarvan om te dissiplineer. So as jy wil 'n verhouding sterk bestaan, fokus op ander mense se positiewe dinge. Ja, vanoggend toe ons in die kerk klim, en ek gesê na kerstokkie sit, sê sy vir my, Mama, lyk ek vir jou okay? Nou, ons het al die hele oggend, sy is so mooi aangetrek, sy vir my sê, Mama, sy is 'n pragtige prinses, sy is Mama, sy pop, kyk hoe mooi lyk jy, en sy wil pink lipstick aan, en sy wil my kindjie so mooi, en ek kom haar, en sy haartjies is so mooi lang, so sy, maar ek dink sy wou net nog een keer hoor, lyk sy okay? So dit was my nie te oulik geweest. En nou weet ek, daar was hierdie video op Facebook en YouTube van hierdie generaal in die weermag wat gesê het, jou greatest accomplishment van die dag begin die oggend as jy jou bed opmaak, en kyk, ek sien hy het my kinders groot gemaak nie. Sy vrou moes, hy was op die weermagbasis, want die grootste accomplishment is as jy daai kindjie klaar kry en jy kry hulle in hulle karstoeltjie. Ja. Volgende van ons net 'n bietjie en ons sluit volgende af. Weet jy, as jy in 'n goeie verhouding wil staan, moet jy in 'n goeie verhouding met die Here staan. Jy weet, as dinge by die huis met mekaar uitval, dan val jou hele wêreld in mekaar uit. Maar ek wil vir sê, dit begin by jou verhouding met die Here. Bou jou eie geestelike lewe op. Jy weet, jy het nie beheer oor jou man of jou vrou nie, of enigiemand anders nie. Weet jy, ek het 'n redelike humeur gehad voordat ek met bekering gekom het. Ek het onsaglike frustrasie gehad voor dit. En weet jy, toe die Here in my lewe gekom het ek rustig geraak en het ek kalmer geraak en jy weet wat jy meer ontspanne en jy's meer lenient en jy weet jy kan en dan as daar tye kom wat jy jou verhouding met die Here afskeep, dan voel dit as wat ou natuur terugkom. Weet jy, en dit is wat 'n ou praat, wanneer jy kom by verhoudinge. As jy toelaat dat jou ou natuur na vore kom, dit maak, jou ou natuur is teen verhoudinge. Die vyand is teen verhoudinge, want waar daar eenheid is God. En as jy jou verhouding, en ek dink ons wou graag dit die heel eerste ding gedoen het, is dat ons moet verpraat, want in Filippense 2 vers 12 is dit hierdie, wat Paulus skryf aan die Filippense, hy sê, werk julle eie heil uit met vrees en bewe. Jy kan nie toelaat, jy weet in 'n huwelik is daar dat die man is die hoof van die huis, en hy moet uitkyk na die geestelike welstand van almal, maar op die ou einde, gaan elkeen alleen voor God staan. En jy moet sorg dat jou verhouding altyd goed is en wel is met die Here. Dat die ou natuur nie na vore kom nie, want dit maak baie wrywe binne in 'n huwelik of in verhouding.
Ek was in matriek toe ek tot bekering gekom het. En dit was en is nog steeds vir my die blyste, die wonderlikste, die mooiste dag in my lewe. Daarna my huwelik en daarna toen soos hy gekry het. Maar daagliks, as ek ervaar, daar's 'n stryd in my binneste, ek voel af of ek voel moeg of net almal van ons weet, daar's partykeer iets wat jy net voel in jou binneste, dit is nie reg nie. Dan hoor ek hoe die Heilige Gees my sê, Retha, jy moet bid. Retha, jy moet bid. En dit is daai tyd wat jy uitkoop saam met die Here. Jou belangrikste verhouding is die een wat jy met Jesus Christus het. Hy is nommer 1 in jou lewe. En soos wat jy groei in Christus, so groei jou verhouding met ander. Want jy word meer soos Jesus. En dit is wanneer ek regtig ervaar is as die Heilige Gees my sê, Retha, jy moet bid. Want hier is partykeer het ons 'n stryd in ons binneste, of in ons omstandighede, wat ons nie by onsself kan regkry nie. Jy kan nie. En ek vertrou die Here vir die klein dingetjies in my lewe tot by die groot dinge in my lewe. En dan kom agter as ek begin afgaan op my verhouding met die Here, dan is dit of ek omkantel. Dan weet ek, sjoe, ek is nou op 'n gevaarlike plek, ek beter na die Here toe hardloop. En ek gryp hom aan met alles in my binneste, want ek kan nie eers asemhaal sonder hom nie. Ek het hom te nodig. Ek het hom te nodig. En dit is waarvoor Jesus aan die kruis vir ons gesterf het. En vir ons die dood oorwin het. En vir ons opgevaar het na die hemel toe. En gesê, hy gaan vir ons 'n plek voorberei. Want hy kom eendag terug, maar hy het gesê, ek los julle nie alleen agter nie. Ek gee die Heilige Gees vir julle. Want Jesus was in 'n vleesliggaam, in 'n menslike liggaam. Hy was beperk tot waar hy kan beweeg. Toe sê, maar ek gaan na my Vader in die hemel om vir jou 'n spesiale plek voor te berei, en ek kom jou weer hol. Hy sê, maar jy is nie alleen nie, ek stuur my Heilige Gees vir jou, wat in jou woon. So dit beteken, God is altyd met jou. Hy is jou helper, en jou bystand, die een wat vir jou wysheid gee. So dit beteken, elke area van jou lewe, God is met jou. Ek dink as ons ook praat, daar is baie keer waar twee mense in 'n verhouding staan, of dit nou by die werk is, of ons praat nou ook oor die huwelik, of so, waar jy het 'n bekering gekom, en die Here het 'n awesome werk in jou gedoen, maar daar is manlief of vroulie wat nog nie op daai plek is nie. Jy weet, wat doen jy in daai opsig? Jy weet, wat doen jy? Ek dink daar, moet nooit probeer om mense te probeer verander. Jy weet, ook na die goeie kant toe. Moet nooit mense probeer verander nie. Wees jy die beste jy wat jy kan wees in Christus. En dan bid jy vir daai persoon dat die Here in sy werk doen. Weet jy, ons kan mekaar nie verander. Die Heilige Gees is die enigste ene wat werklik in iemand in kan gaan en daar 'n werk kan doen. So in baie verhouding waar jy is en die Here is besig om iets awesomes in jou te doen, maar jy sien daar by daai persoon wil nie saam met jou daai proses deurgaan nie. Dan praat ons nie vir iemand wat nou in 'n massive droog maak of wat in verkeerde gewoontes en 'n slegte, jy weet echt breekbare verhouding. Iemand wat net, jy weet, hy het maar nog sy meer, jy weet, hy is nog lief vir jou, maar hy wil nie groei saam met jou. Vir daai en bid jy, en jy, weet jy, daar is soveel getuienisse van mense wat hulle in die aande as hulle slaap, dan salf jy hulle kussing, en jy salf hulle en jy bid oor hulle. Ek onthou, weet jy, ma bid met jou pa, het sy op 'n stadium gekom en hom, jy weet, met olie gesalf, terwyl hy slaap, en terwyl sy dit doen, word hy wakker en sê, ag Martha, wat is jy besig om nou te doen hierso? Hy sê, ag nee, skus man, ek is net besig om net hier reg te maak. Maar jy bid vir daai persoon, dat die Here sal ingryp in daai persoon se lewe. En jy vertrou God. Jy probeer dit nie doen, want dit maak net afstand. Ja, dit is, soos Gert sê, dit is nou nie wanneer jy in 'n huweliksverhouding, getroude lewe is met iemand, en die persoon wil nie, hulle sonder geweer laat staan nie. Ons 'n bietjie nou meer uitbrei oor dit. Maar dit is net is dat jy voel, ek bring my bes, en ek gee my bes, maar hierdie een wil net nie naby die Here groei nie. Hy wil net nie sy verhouding met die Here regmaak nie,
Hy bly sy slegte kant wys, julle huis suffer daaronder. Dit is die een vir wie jy dan bid, dat die Heilige Gees hom ook sal red, want dit is ook verander in jou familieverhoudinge. En by die werk, as jy ervaar, hierdie eensaamheid by jou werk maak regtig droog. En jy kan nie meer saam met hulle werk nie. Dan is dit wanneer jy bid, dat Jesus aan die deur van hulle harte bly klop, en dat hulle sal hoor en sal oopmaak, en hom sal innooi in hulle lewe in. En so bid jy ook vir jou lewensmaat, as dit nog 'n onbekeerde lewensmaat is met wie jy getroud is, en jy ervaar nie, Here, dit sal goed wees as hierdie persoon nie dien, want dan gaan dit makliker gaan. Jy kan nie daai een tot bekering bring nie. Jy bid vir daai een. Ja. Dit sê daar, as 'n vrou getroud is met 'n onbekeerde man, gaan sy hom nie wen met haar woorde nie, maar met haar dade. Met haar dade, as hy sien dat sy bid. Nie dat jy een kan gestaan en bid, kliphard dat hy hoor jy bid vir hom nie, of jy bid vir haar nie, maar dit is regtig net wanneer jy op jou knieë vir die Here smeek, in jou binnekamer, en jy bedien daai een in liefde. Okay. En dan, ooit in die begin, wanneer jy, veral die van julle wat in die begin van die huwelik staan, of jy weet, vir iemand dalk soek, of wat ook al, jy moet net altyd weet, dat wanneer jy begin, dan moet jy 'n commitment maak teen daai persoon. Weet jy, as ek twee mense trou, of voor die tyd, as ek voor ek die twee ouens trou, dan vra ek vir hulle, hoor hierso, verstaan jy die groot belofte wat jy voor hy kant sal gaan maak? Dat dit is eintlik totaal en al onmenslik vir twee persone om trou mekaar te beloof vir die res van hulle lewens. Weet jy, dit is 'n belofte wat eintlik groter is as ons twee in daai oomblik saam. Want jy ken nie wie jy gaan wees oor 10 of 20 of 30 jaar nie. Maar jy moet namens daai persoon in die toekoms, moet jy ook 'n commitment maak. En dit is eintlik, volgens die wêreld, dit is onmoontlik. Maar daarom sê, as jy op 'n plek kom waar jy sê, jy beloof te trou in mekaar, dan moet jy sê, ek is committed teenoor jou. En dan moet dit daai mutual ding is, en kies vir jou iemand, wat jy sal weet, 'n commitment teenoor jou sal hê forever. En gaan uit met 'n ouetjie, of met 'n meisie, wat jy voel, daai commitment sal aanhou. Moenie net uitgaan omdat jy wil uitgaan nie. En as jy met iemand probeer in 'n verhouding wil begin staan, ek praat vir al ons jong mense hierso. Kry iemand met wie jy jou kinders sal vertrou. As jy in 'n verhouding staan wat jy nooit jou kinders mee sal vertrou nie, al is jy nog op skool, then you don't go there. Jy weet, ons leef op in 'n gemeenskap waar jy, jy weet, jy's nou met hierdie ouetjie getroud en dan nee, ek like hom nie. En dan sê jy by daai meisie, jy weet, gaan jy uit en nee, dan maak jy uit en dan daai en daai aan. Weet jy maak jouself gewoond aan egskeiding. Want jy gee jou hart vir daai persoon en dan afneem en dan daai en daar is geen commitment nie. 'n Ou moet kom op 'n plek waar as jy uitgaan met iemand, dan is dit 'n ouderdom wat jy weet, ek kan myself commit in hierdie ene vir my res van my lewe. En nie voor dit. En dit is eintlik 'n weird konsep, want in vandag se dae is daar wat mense net uitgaan en jy weet, jy het 'n ouetjie hier of 'n meisie hier en jy maak uit en nee. Ons moet ons harte bewaar. En dan, wanneer jy op 'n plek kom, dan is daar 'n volle commitment teenoor hierdie persoon. En jy bly getrou teenoor daai persoon, maak nie saak wat. Ou moet jy mekaar nie oop kyk en sê, maak nie saak wat nie. Ek sal altyd weet, ek sal altyd commitment teenoor jou. Ja, ek het in hierdie reeks ook vir julle gesê van Billy Graham, toe hulle met sy vroue onderhoud gehad het, hulle was toe soos 50 jaar getroud. Toe vra hulle vir hulle, hoor jy al ooit gedink aan egskeiding? Jy sê Billy Graham se vrou, weet jy, nog nooit in ons lewe dit ooit opgekom nie. Maar moed, baie keer. En jy het 'n belofte gemaak dat die groot my sal skei. So, maar dit is net daai commitment. Dit is asof daar 'n lekking is in commitment hier staan.
Hulle moet sê, ek is committed to jou vir die res van my lewe, no matter what. En kom ons bou huwelike wat daai eienskap het, commitment en getrouheid teenoor mekaar. Ja, daai van getrouheid is, die huwelik is meer as net 'n papiertjie. Die dag wanneer jy trou vir God beloof, want hy is die insteller van die huwelik. En ek dink partykeer deesdae, dit ons dis nie nodig om te trou nie. Dit is 'n verbond, dis 'n heilige verbond wat God ingestel het. En enigstens voor dit is nie getroude lewe nie. Ons praat nou oor die insteller van die huwelik is God. En as jy hom dien, dan word getrouheid deel van jou karakter. En want ons weet dat God getrou is. En jy kan nie in jouself trou beloof aan iemand as jy hom nie ken nie. En dis 'n heilige verbond wat die Here ingestel het. So soos wat jy groei in Christus, dan laat staan jy sonde. En jy bring heiligheid in jou huwelik in. En dit is nie iets boring nie, dit is iets exciting. Want dit is godly. En ons lewe. Wanneer jy weet, ek kan op daai in staat maak. Daai is getrou aan my en ek kan vertrou word. Dan bied jy 'n veilige homebuis waarin 'n mens groot vreugde kan hê en groot plesier kan hê. Want jy voel veilig. Jy voel geliefd en jy voel geborge. Dit is iets wat jy vir mekaar gee. Getrouheid is die beste geskenk wat jy kan gee vir mekaar. Saam met jou liefde, maar ook so vir jou kinders om te weet. Pa en ma is uitverkoop aan mekaar. Hulle is uitverkoop aan mekaar. En dit is ook dan myne as kind. Dat hulle mekaar lief en hulle is getrou aan mekaar. En dit is my geskenk as kind ook. Ek hoef nie in onsekerheid te leef nie. Hulle is getrou aan die Here en getrou aan mekaar en getrou aan my as 'n kind. Ja, ek dink wat ons ook wil hê in veral hier verder gemeente, is dat wanneer mense, of dit nou julle familie is of vriende is of iets, dat as hulle na jou huwelik kyk, dat hulle kan sê, wow, dit gee vir my hoop. Daar is soveel van ons jong mense wat sê, ek wil net nooit trou nie, want ek het gesien hoe daai persoon teenoor mekaar is. Weet jy, die huwelik kan so iets awesomes wees. Die Here het ingestel dat dit genuine hemel op aarde kan wees. Die Here het die huwelik ingestel dat wanneer mense na jou kyk, dat hulle kan sê, wow, as twee mense so lief is vir mekaar na soveel jare en daar is soveel respek en daar is soveel liefde tussen hulle, dat dit 'n heenwysing sal wees na die God wie jy dien. Want Paulus skryf in Efesiërs 5, hy praat van, dan praat hy oor die man en die vrou se rol en dan praat hy van, ek praat eintlik baie verborgene ding hier, dat dit is eintlik verwys hy na die verhouding met God met die kerk. Dat as hy praat van die verhouding met man en vrou met mekaar, dan verwys hy na God se verhouding met ons as mens. Dat wanneer mense na jou kyk, dat hulle kan sê, wow, kyk hoe committed is daai persoon teenoor daai ene. Dit kan net van God af wees. En dat dit kan sê, ek soek wat hulle soek. En dan wanneer jy ou by hulle kom en jy daaraan, dan sê weet jy wat, dit begin by my verhouding. God het my so lief. En as gevolg van dit kan ek my vrou of my man so lief hê. En dit is waaroor dit gaan. Dat ons met die heenwyse wees. En dat wanneer mense na ons huwelike kyk, dat dit hoop gee vir mense, vir ander mense. Sal dit deur 'n talle tyd gaan en sê, weet jy wat, daai persone het dit gemaak. Ons kan dit ook maak. Ja, dit is baie waar. En soos Gert sê, die huwelik kan hemel op aarde wees. En dit is iets waaraan mens elke dag werk. Dit is 'n besluit as jy in die oggend opstaan. En ek weet, dit is my man se hart. Ek ervaar dit in ons huwelik. En dit is vir my ook 'n commitment. Is wat kan ek vandag doen om die lewe van my huweliksmaat net 'n bietjie mooier en 'n bietjie makliker te maak. Ja. En ek weet dat Gert, dit is sy fokus. Hy is gefokus op Christus om te groei in die woord en hy is baie gefokus op my ook en om vir my die lewe 'n bietjie makliker te maak. En so ook vir my. My fokus is op Jesus.
en op my man. Ek wil net weet dat hy okay is, dat hy gesond is, dat hy gelukkig is. Wat kan ek doen om vir hom die lewe bietjie makliker te maak? As hy my iets vra om iets vir hom te doen, dan wil ek regtig vir dit 'n prioriteit maak. En dan as ek vir my woord gegee het, dan doen ek dit. En dieselfde ook vir ons met ons kind en teenoor ons gemeentes, dis 'n belofte wat jy maak. Is wat kan ek doen om vir jou die lewe makliker te maak? Al is dit net vir jou bid of 'n woord van bemoediging. Baie keer as ek so deur die gemeente stap, dan sien ek pyn of seer of verlas, en as die Heilige Gees vir my sê, bid vir daai persoon, dan bid ek. En baie van ons ervaar dieselfde, dat die Heilige Gees wys vir jou iemand. En al wat jy hoef te doen, sê vir daai een hand op en bid, van die Here doen die werk. En net soos dit in die huwelik, partykeer het jy regtig net nodig om vir jou lewensmaat te bid, want hulle gaan weer 'n stryd. En dan is dit ook om, wat ons wil praat is oor, om te fokus op meer as net die uiterlike. Dit is lekker om 'n mooi man of 'n mooi vrou te hê, maar ons weet dit vergaan. Ons onthou, die wat al lank getroud is, onthou mekaar toe ons jonger was, maar ek kan nie van Gert verwag om te lyk soos hy gelyk het op 24 nie. Net so kan hy nie van my verwag om te lyk soos ek op 21 gelyk het nie. Ons versorg onsself nog goed om nog mooi te wees vir mekaar, maar dit is iets wat vergaan. Dit is 'n uiterlike, dit is 'n dop. Jou innerlike is dit wat moet groei in Christus, en dit maak 'n mens mooier en mooier en mooier en mooier. So dit is om in jou huwelik te fokus op sy het nou nie meer die lyf van 'n 25-jarige nie. Hey, wake up, jy ook nie. Okay. So dit is van net hoe dit is. Okay. So waardeer mekaar. En jy kan altyd vir Jesus sê, Here, gooi net nuwe liefde in my binneste vir my lewensmaat. Want jou eie gaan nie genoeg wees nie. Jou aangetrokkenheid tot daai persoon gaan nie genoeg wees nie. Want dit is iets wat kan vergaan. So jy vra vir Jesus, help my om my lewensmaat deur U oë te sien. En ek beloof jou, dit is 'n vreeslike warm liefde wat jou tref, hoor. Want God se liefde is baie groter as joune. En hy maak daai een vir jou aantreklik en mooi. Ja, dit is so waar. Ou moet ook verlief raak in die persoon met wie jy getroud is, of die persoon jy weet in jou met jou kinders en dit. Jy weet, ja, dat die persoon, jy moet soos wat ou kommunikeer, moet agter maar hoor jy, daar is iets niets, daar's nog daagliks iets niets wat ek van Retha leer. Jy weet, en dit maak dat dit bly niet. En ons verhouding met die Here, as mens saam bid en saam Bybelstudie doen en ons hou daarvan om saam na Focus on the Family te luister, na kursusse toe te gaan. Verlede jaar het ons 'n kursus in Pretoria gaan bywoon van Focus on the Family en van Hetjie Britse goeters ook. So ons hou daarvan om net 'n bietjie uit te gaan en saam ons, jy weet, te sê maar kom ons gaan doen hierdie of kom ons gaan doen daardie. En ek dink wat ons dan weer wil afsluit ook is dan, dat 'n ou moet ook die van terugbring in jou huwelik. Jy weet, ek en Retha se sê ding is nogal, when was the last time we did something for the first time? Wanneer laas het julle iets niets gedoen? Dan praat ons nie van die gesin nie, net julle twee. Okay? Of net iets wat julle lanklaas gedoen het. Wanneer laas het julle net gaan stap? Of gaan kyk vir die son ondergang. Of net gaan marshmallows braai om 'n vuurtjie. Ons het ek en hy nou gesels. Gaan ek begin dit hier uit. Nee, vir jou kan nie. Ons het gesels dat soos ons luister na Focus on the Family, dis 'n app wat jy kan download op jou foon, dis 'n toep wat jy kan aflaai op jou selfoon. Jou slimfoon. En dan luister jy dit, en ek beloof jy, dit bou so jou huwelik, jou verhouding met die Here, jou gesinslewe, en ook by die werk. Dit is net 'n awesome app om te hê, want dit bou elke verhouding waarin jy betrokke is. En want dit is goddelike wysheid. En ons, soos Gert, ons woon graag kursusse by. Ek gaan Google dit. Retha weet hulle fantastiese kursusse wat hulle aanbied. Vir tieners, en vir ouers, en vir getroude pare. Sit jouself uit vir dit.
sê ek wil dit gaan doen. Dis bietjie uit my comfort zone uit om op so 'n kamp te gaan of so kursus by te doen, maar gaan doen dit. Want dit bou jou huwelik, dit bou jou gesinslewe. Soos, jy sorg goed vir jou kar, as jy sien jou kar het wat 10.000 kilos op, dan moet jy hom laat diens. Hey, as jou huwelik 'n paar kilos op het, moet jy hom laat diens, hoor. Ja, kyk, so, ons het gesels gestrek en hy net, wat kan ons doen wat niet is? Die mens wil nie holrig geraai raak op 'n date en sê, okay wel, dis altyd 'n fliek. Ek gaan dit nou sê. Dis altyd 'n fliek of, dis altyd net 'n koppie koffie. Nee, dis groot, exciting goed wat jy kan doen, dis die ek en ek. Kom ons deur mekaar bietjie op, wat is exciting goed. Nou het ons gesê, okay, ons gaan nou 5 koeverte skryf, hy en ek, van aktiwiteite wat ons dink is bietjie out there. En dan dit gaan ons in ons Cabial sit, die oggend is ons nou, want ons is Dinsdagoggend is ons daydag, want ons is besig oor naweke met al die kerkaktiwiteite, so ons, en hy is Saterdag besig met preekvoorbereiding, en ek hou vir Zoe besig, so dit is dan die tyd, wanneer ons, nou dit is Dinsdagoggend, dan gaan ons daai, hy weet nie wat ek voorgestel het nie, ek weet nie wat hy voorgestel het, dan trek ons daai koevertjie uit die Cabial uit, dis wat jy doen daai dag. So toe het ons gesê, dit kan wees dat dan, ons gaan ijskaats. Nou ek weet, ek kan, hy val, so ons gaan dit doen. Ja. So daai oggend, jy weet nie wat jy gaan doen daai dag nie, as jy nou rok aangetrek het, jy gaan ijskaats in jou rokkie. So, en hy het gesê, okay, driving range. Julle, ek dink al klaar, golfers, driving range, golfballe gaan slaan, ek sal klaar sorry vir die mense om my, ek gaan al klaar jammer sê vir die klap, daar's vensters wat gaan stikkend wees, so, ja, vir my, want hy kan. So dit is net exciting goeders, en dan, om weer bordspeletjies te speel. Nie vervelige goed nie, bordspeletjies, okay. Nou, soos Battleship, en Monopoly, en Risk, en 30 seconds, net ons twee. Ek gaan Trivial Pursuit daarin sit, want ek wen altyd nie. Ja, en om 'n piekniek te hou, by die dam, of in jou agtertuin, of langs die swembad. En dit is exciting goed wat ons neergeskryf en gesê, dit is dan, as jy hom uittrek aan die Cabial-lyn, okay, dis wat ons doen vandag. Ek weet nie hoe om 'n golfbal raak te slaan nie, maar ek gaan dit doen. So dit is net om iets in zipline. Wow. Ja. So dit is net, daar's lekker goed wat jy insit en sê, okay, ons gaan dit vandag doen. Net om iets niets te doen. Ja, dit gaan oor om saam te lag. Weet jy, daar's min goeders wat ek en sy altyd saam goed is. So die een dag gaan sy van my lag. Jy weet, maar dit gaan oor om saam te lag en saam goeders te experience en saam mekaar te challenge. Weet jy, daar is 'n onsaglike band met mense wat saam struggle. En jy weet, ek dink daarom sê baie keer vir jong mense, jy weet, hulle sê hulle wil eers alles bymekaar hê en dan wil hulle trou. Ek sê nee man, jy weet, toe ek en Retha getroud het, ons het niks gehad nie. Maar om saam te struggle en saam 'n bietjie broodjie te eet hierso en jy weet, deur daai moeilike en wonder of ons hierdie maand gaan maak. Daai saam struggle maak dit 'n mens saam band. Jy weet, saam met ons gaan berg klim. Jy weet, ek onthou net op 'n stadium dit saam met my gaan doen. En sy sê gelukkig het dit gereën daai tyd, want ek kon nie sien hoe sy heilte was vir daai berg klim nie. Ja, jy weet, en dan het ons opgegaan tot op die berg, en het ons daar 'n tent opgesaal by 'n stroompie, en jy weet, ons het daai gebad, dit is ons water wat ons kos maak en koffie maak, en ons het daar bo geslaap vir die naweek. Jy weet, en my vrou help dit, maar dit was nogal 'n stryd, maar daai saamstruggle, as ons nou terugdink, is dit iets wat intiem is, want ons lag daaroor, as ons daaroor dink, en dit was iets wat ons saam geband het. Ja, soos hy sê, ek het nie aan die begin gelag daaroor nie, ek het gehuil. Want die aand toe ons daar aankom, wat is die plek se naam? Monkskou, ja. Toe ons daar aankom, het dit gereën die hele nag. Ons kon toe nog nie, want dis diep in die berge, in die Drakensberge, en die parkeerterrein is modder, die karre sak so die modder, en hy sê, ons kan nog nie gaan stap nie, die reën moet eers redelik ophou, voordat jy mag gaan stap.
So nou slaap ons in die kar, en dit is al klaar ongemaklik, jy slaap omtrent niks nie. En jy moet die vensters bietjie afrol, maar reën sal dit reën naderhand in die kar in. En ek dink, ag Here, hoe gaan ek aan berg opklim? Maar nou moet jy onthou dit reën, so ek kan nog nie sien hoe hoog is daai berg nie. Goeie. En toe die son redelik skyn die volgende dag, en sê ek, watter berg klim ons, want die bergreeks se verskil. En hy kies die hoogste een. Hy sê daai een, ek wou Here help my. Regtig, dit is vreeslik hoog en 'n groot berg om uit te klim. Maar die uitsig van daarbo was baie mooi, want daar was omtrent so 24 watervalle, as jy net 'n eind verder gaan stap. So, ja, ek het bietjie gehuil om tot op bo te kom, maar en dit was 'n groot ervaring gewees. Ja. En ek het Sondag aan die ijskaats, en my broek was paknat. Ja, van die ijs. Maar mens moet saam lag. Jy moet op 'n plek kom waar jy net 'n verkoppeltjie met in jou aande doen, terwyl ek wil slaap. Gert is nie 'n aandmens nie. Ek is dit nie snaaks hoe dat die Here teenoorgestelde saamsit nie. Ek is nie 'n oggendmens nie. Sy ook nie. So dat niemand in ons huis sal opstaan as Gert nie daar was nie. Hy moet ons albei redelik aan die gang kry in die oggend, né? En dit is baie stadig wat ons opkom. Maar hy is 'n oggendmens, maar nie 'n aandmens nie. Ek is 'n aandmens. Julle 11 uur die aand vloot of ek my tweede asem het, dan kan ek berge versit, dan kan ek 'n berg klim, hoor. Okay, ek weet nie hoekom nie, blykbaar as ek 11 uur die aand gebore is, so ja. Okay, so dit is, ek is 'n aandmens. Nou, hy wil so graag gaan slaap. En hy is moeg. En as hy koppie kussing slaan, dan is hy dadelik aan die slaap. Nou, dan wil ek met hom gesels. Ek is mos nou wakker, ek het nou energie. So nou wil ek met hom gesels, nou, ek hou vreeslik daarvan om al die funny videoclips te kyk. Dan lag ek nader om sy dat ek hom wakker lag. Dan sê ek van, kyk nou eers hier. En as ek eenvoudige grappies wat ek dink, laerskoolkinders laat lag, want dan lag ek so, want dit is my so snaaks. Weet ek, raai weet ek gesien vandag, en vraag my wie, dan sê ek, almal, want my oor is goed. Dan wil hy slaap, en ek wil lag. En dan, maar ek kom agter dat kinders is gebore met 'n goeie humorsin. Hulle kan so maklik vir alles lag. En dan in die week ook met sy en ons lewe lag ons nog al hoe meer, dan is ons moeg. Ek het agtergekom, jy slaap baie min as jy 'n kind het, dan is jy 'n aandmens. Maar dit is om mekaar te leer lag, maar ook met daarso. As ek by die praktyk besig, dis na ure my ontvangsstimme sal luister, is ek nog besig om 'n pasiënt te help. Hy is besig om 'n kas in te sit, nou ek weet as jy iets moet 'n skroef moet vasdraai en jy daai skroewedraaier wat elektries is, jy weet hy kan jou help vinniger indra, jy sit jou skroefies in jou mond. Nou dit help jou net vir al as jy boontoe moet skroef, né? En nou is ek al voor besig met 'n pasiënt en pappa het skroewe in sy mond en sy weet, jy sit nie sulke goed in jou mond nie. Sy hardloop daarvoor na die spreekkamer toe en my sê, mamma, pappa sit skroefies in sy mond. Ek sê vir sy moet uitspoeg. Sy kom, want wat moet ek vir haar sê? Ek is besig met 'n pasiënt. Sy kom klim sy op die leer, sy klim op die leer by my, en dan hou sy haar handjie en sy spoeg, pappa spoeg. Jy mag nie skroefies in jou mond nie. Sê ek kan nie praat want ek het 'n klomp in my mond, en dan sê ek, en dan sê hy so as sy spoeg, mamma het gesê, jy moet dit nie in jou mond nie spoeg. En dan sit ek daar met een skroefie in haar hand, dan sê daar uit, daar gaan sy. Sy gaan nie loop nie vooruit gespoeg. Ja, maar ek sê net, mens moet die van terugbring in jou huwelik, lag saam. As jy nie op 'n plek is waar jy weet die partykeer is die stres bietjie erg. Hey, kry dan om oor te lag. Retha gaan soek goeie, sy soek grappies. Dan stuur sy my op ons, jy weet, lag saam en dan partykeer en sê ek, kyk, sy môre om 6:00 wakker maak kyk ons. Maar ja, kom op 'n plek wat 'n mens net bietjie, die lewe is ernstig genoeg. Kom ons kom op 'n plek waar mense, waar man en vrou en waar die gesin net weer kan saam lag. Jy weet, kry speletjies wat, jy weet, doen Pictionary, maar dan laat jy dit nie teken nie, jy moet dit uitact. Okay, dus een van my vriende het toe, sy skoonma moet toe 'n swaan maak soos 'n swaan. En sy maak toe nou so, en hy sê, seekoei. En
Dis nie maar ons almal het saam gestaan. So, kom op 'n plek en doen dinge doelbewus wat mense net. Want weet jy wat in Prediker 9 vers 9 staan daarso? Live joyfully with a wife whom you love all the days of your vain life. Terwyl ons hier op aarde is, mense, kom ons geniet om met mekaar te wees. Kom ons have fun. Die huwelik is inteendeel gemaak dat ons dit moet geniet ten volle. En so ook al ons verhoudinge. Kom ons geniet ons verhoudinge. Amen. Ek wil net hê ons moet net ons wil net ek sien dit is nou tot hier so ek wil net sê ons wil vir julle 'n bietjie raad gee oor waar ek gaan kyk. Wat ons baie doen, gaan woon kursusse by. Gaan op Focus on the Family se website. Hulle het baie keer kursusse. Dan, as jy nie weet hoe om 'n podcast te download of so nie, nee, kry 'n tiener. En vra vir hulle, hoor hierso, download net vir my 'n podcast. Hoe werk hierdie podcast? Dat hulle net vir jou vertel of aan Google dit. Okay. Maar gaan download vir jou en dan gaan kyk Focus on the Family, iets soos 5 verskillende podcasts. Daar is een oor kids, daar is een oor huwelik, daar is 'n international een. Daar is 'n klomp net van dan is daar family talk. Daar is soveel goeders wat jy kan luister daagliks wat net jou help in jou verhoudinge en jou huwelik. As jy 'n bietjie stryd het met jou jong met kinders jy weet met kinders en jy weet nie hoe nie, jy hoef nie die wiel te reinvent nie. Okay? En dan gaan luister preke, gaan tik in, gaan doen navorsing oor 'n klomp goeders waarin jy dalk jy weet 'n tekortkoming het. Word 'n expert. Moenie net sê, weet jy wat, hier is nou en ek is nou maar hier ek is nou maar so dit is hoe ek gaan doodgaan eendag. Hey, Deel het ons gemaak dat ons moet groei in hierdie lewe. En dan kry boeke, daar is soveel boeke wat 'n mens kan kry. En vra raad. As daar iemand is wat 'n goeie huwelik het, gaan bel en sê, hoorie so, ek struggle 'n bietjie met hierdie of daardie, kan ek, jy weet, en dan kan 'n ou raad gee en sê, maar gaan lees daai, gaan kyk daar, doen hierdie. Daar is soveel dinge wat 'n ou moet doen. Moenie net aanvaar dit is hoe dit is. Have fun in hierdie lewe. En bou goeie verhoudinge. Mense kan jou huwelik altyd jonk hou. En altyd van hou. Right. Ek wil net afsluit met hierdie een ding. Weet jy, om een huweliksmaat te hê vir die res van jou lewe, kan so 'n blessing wees. Want daai persoon word 'n witness van jou lewe. Dit is die een persoon wat met jou gaan wees. Vir so lank. Dit is die persoon wat jou gaan onthou toe jy nog jong was. Dit is die persoon met wie jy soveel stories het. En hulle gaan vir jou vertel van bietjie daar en so. Hulle word 'n witness van jou lewe. En kan dit nie awesome wees dat ons aan die einde van ons lewe, nadat ons 60, 70 jaar getroud is, dat jy met daai persoon nog daar is en daai ene witness is van jou lewe en sê, as jy terugdink, ek sal dit nie enigstens anders wil hê nie. Dit was vir my awesome. Ek sal alles net so weer oor. Kom ons leef so. Ons vrou. Amen. Ek hoop dit het iets vir julle beteken hierdie paar weke. Kom ons bid saam. Vader, ons dank U dat U die insteller is van die huwelik. Here, U het verhoudinge daar gestel. Help ons, Heilige Gees. Here, dat ons verhouding sal koester. En Here, dat ons dit op so 'n manier sal doen. Here, dat ons mekaar altyd oor sal ag. En Here, dat ons sal sê, wat kan ek tot die verhouding bring? En nie, wat kan ek uit die verhouding kry? Dankie dat U ons help, Heilige Gees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.